Oor die 400 000 tree, van Windhoek tot Swakopmund, deur valleie, oor berge en in die woestyn. Ongeveer 345 km. Alles vir die wie stil bly en nie weet met wie hulle kan praat nie. Hierdie is Walking for the Silent. Right, dag 5, né? Uiteindelik, dag 5. 595 km tot in Swakop. Was 'n so koue oggend vanoggend. Voel soos 'n pysig vanoggend. Ja. Ja nee, ek moet sê hier, nou is jy net op cruise control. Jy weet nie eintlik wat gebeur. Nee. Paar ekstra skete en pyn elke dag. My linkervoet is nou groter as my regtervoet. Weet nie wat dit beteken nie, maar as dit môre laat. Die beleid is as kan jy dit nou regmaak, so kom ons plak dit net toe. Maar ons voel positief. Hierdie is 'n plat stuk aarde wat ons dankbaar vir is. En ons kan ons ritme hou. Lekker uitgooi. Ja. Frans het besluit tussen kompetisie, een van my toenails wil af en Frans het besluit toe al twee. Ja. Syne. My poppekas is vol vandag. Van verskillende karakters wat uitkom. Vanaf gister so. Al Frans se pyne het name en hulle is baie. Redelik. Maar ons stoot aan. Al die video's wat ons geneem al gaan dieselfde lyk. Voel vir my vandag. Baie padpaaie wat dieselfde lyk met geel gras, maar ons hoop om die teerpad te slaan. Ons gaan die teerpad slaan vandag, so ek sal dit weer doen as ons op die teer gaan en ons heeltemal ons balans verloor. En dan is dit ja, amper Swakop. So positief vandag. En Lekker heerlik. tye. Lekker tye. Ek voel iets het hier gebeur. Dat daar geen motorfietsbordjie. Ouens, wat het julle gedoen? Wie het wat gedoen? Dat daar nie motorfietsse meer mag ry nie, of daar's 'n storie agter hierdie, asseblief vertel my. Nie baie mense verstaan die opwinding in my hart om daai stukkie nuus te hoor nie. Ek is al stof. Ek het stof geraak. Ek haal nie meer asem nie, ek haal stof. Ons is amper by ons teerpad. Nou maak Frans 'n ernstige video vreemd. Maar ja, amper by die teer. Ons kan hom al ervaar daar. Baie soos 'n ma wat haar kind tot sien sê wat gaan swat. Daar is die teken. Sulke tyd. Grondnat hier. Ja man. Einde dag 5. En ons is op die teer. Ja, ons sit van ons laaste stukkie. Baie vreemd. Ja. Weet jy meer om te loop op teer nie? Ja, ons het nou onsself in toe haai gesit, van vol by vol haai af. En nou is dit so half Voel soos Penguin in Batman. Ja. So ons moet gou kyk hoe ver ons vanaand kan kom. Dan slaap en dan is dit die laaste stukkie. Ek sê hierdie was 'n woeste ene, vrek warm. En is plat en lank en aan die gang so. Sien nogal uit om ja, wel is nog steeds plat, maar ja, lekker. Ons kyk wat gebeur.